Wil jy 'n naglampie maak? Hier is Marlize. Beligting dra grootliks by tot die atmosfeer in die aand, of jy nou binne of buitenshuis tyd spandeer. En ontwerpers is maar te bewus van daardie feit. Dit het hulle so lekker speel met al die verskillende vorms en interessante teksture wat 'n mens deesdae in lampe kry. Lampe met 'n organiese voorkoms is byvoorbeeld baie populêr deesdae. So vandag gaan ek vir julle wys hoe om julle eie weergawe daarvan te maak. Al wat jy nodig het is 'n Chinese papierlantern, 'n paar rekkies, 'n battery-aangedrewe kampeerlampie en genoeg neteldoek, oftewel mal in Engels, om die hele lantern te bedek. Neteldoek is die stof wat hulle gebruik om boeke mee te bind en jy behoort dit te kry by plekke wat papier of boekbindingsbenodighede verkoop. Begin deur die lantern op te slaan, maar buig eers die draadversterking wat binne-in pas effens sodat jou lantern 'n bietjie platter voorkom. En wees maar versigtig, want 'n mens druk sommer maklik 'n gat in hierdie lantern. Die rede hoekom ek dit platter druk is juis om daardie organiese voorkoms te kry. Anders lyk dit net soos 'n ronde bal. Sit dit dan op die neteldoek neer en bring die punte bymekaar voordat jy dit met die rekkie saambind. Trek die punte mooi reg en rangskik die doek totdat dit vir jou werk. Wanneer jy reg is om jou lamp te gebruik, kan jy eenvoudig die kampeerlampie aanskakel, die opening bo aan die lamp ooprek en dit insit. As gevolg van al die laag gee die lamp nie werklik baie lig nie, maar dit gee tog 'n lieflike gloed wat pragtig sal lyk in enige omgewing waar jy dit wil gebruik. Kyk nou net hoe mooi. Geniet dit.